Agter my sal julle sien is die Jacto Advance 3000 Vortex. Die ding wat hierdie spuit uniek maak, is die feit dat hy toegerus is met 'n kousbalk. Die kous word aangedryf deur die hidroliese fan. Die rede vir die kous op hierdie spuit is om nie net jou chemikalie beter in wind te kan neersit nie, maar ook om deur die plant se canopy te gaan en jou chemikalie op die teikenarea neer te sit waar jy dit graag wil hê. So is hierdie spuit ook toegerus met 'n 3000 liter polyethyleen tank en hy's toegerus met 'n 18 meter balk. Spesifiek vir jou sojaboon en aartappelboere is hierdie 'n wennerspuit. Omrede hierdie kous deur die plant blaas en hy blaas hom oop en jy gaan jou chemikalie kry waar jy hom wil hê. Die spuit is toegerus met 'n 150 liter per minuut pistonpomp, Rubiespompe met lae onderhoudskostes. Nog 'n eienskap van hierdie masjien agter my is dat hy elektries elektronies is. Met die behulp van 'n vloeimeter, 'n drukreguleerder en wielsensors kan jy sy liter per hektaar bepaal afhangende van wat se spoed jy ry. Met die behulp van hierdie kousbalk spuite, hoe beter jy jou chemikalie op die grond kan kry en hoe meer effektief jy spuit, hoe beter gaan jou oes wees aan die einde van die dag. Hier agter my sal julle sien is die Jacto Condor reeks. Die Condor reeks beteken dit is op die driepunt van die trekker. Ons het hom in 'n reeks van 'n 600 liter met 'n meganiese 12 meter balk en dan het ons hom met 'n 800 liter tank met 'n 14 meter hidroliese balk en 'n 800 liter tank met 'n 18 meter hidroliese balk. Die Condor 800 AM14 en AM18 reeks is elektriese spuite. Ter afsluiting is hierdie spuit perfek vir boere met 'n klein wenakker en waar hulle nie baie draaispasie het nie. Ook is hy baie populêr in die groentebedryf.